Hallo en welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis. Miljoene Suid-Afrikaners het dit, maar niemand wil dit hê nie. Skuld, skuld en nogmaals skuld. In vanaand se program vind ons uit presies hoe Suid-Afrikaanse huishoudings self kniediep in die skuld dompel en vra ons of daar maniere is om uit die skuldput te kom. Miljoene Suid-Afrikaners gaan gebuk onder 'n reuse skuldlas en sukkel om kop bo water te hou. Net die afgelope week het brandstofpryse weer gestyg en hoë voedselpryse noop mense om hulle rieme behoorlik dun te sny. Maklike kontantlenings deur banke en ander finansiële instellings dra ook by tot die groeiende skuldkrisis in die land. Baie mense sink in wanhoop, maar daar is ook uitkoms. Voordat ons met ons gaste vanaand gesels, vertel regisseur Dani Juffers die verhaal van 'n gesin van Mitchells Plain. So 9 miljoen mense uit ongeveer 19 miljoen mense wat natuurlik op kredietbureaus geregistreer is. Dit is ernstig. Die omvang daarvan neem toe. Die omvang van elke huishouding se kredietposisie ten opsigte van hoe goed dit gaan, raak ook slegter. Dit is so, mense dink aan selfmoord, hulle dink aan egskeiding, kinders dink aan om die huis te verlaat, en ma en pa is heeltyd met mekaar en dit net oor geld. En dit is regtig wat Suid-Afrikaanse gesinne, indien ons natuurlik daarin belang sal stel, is dit hulle geweldig raak. En onthou, ons sit ook met geweldige groot hoeveelheid van mense wat enkel ouers is. Vir hulle is dit bitter moeilik. Die Nicholson gesin van Mitchells Plain op die Kaapse vlakte is een van miljoene Suid-Afrikaners wat met 'n erge skuldlas moes worstel. Die uitgawes is meer as die inkomste. En die onkoste raak elke dag meer en meer. So wat jy het kan jy nie eintlik weer bekostig nie. Want die geldwaarde is nie meer dieselfde nie. So die hoë lewenskoste was ook 'n faktor. Ja, dis 'n groot faktor en ongelukkig elke keer soos ek altyd vir as elke keer op ons op bene kom en dan val hy iets altyd voor. En soos in my geval nou, as ons op bene gekom en toe maak die plek waar ek by gewerk het, ongelukkig toe maak die plek nou weer toe. Daar is mense wat natuurlik ver bo hulle vermoë probeer leef. En dis die mense wat my maatskappy ongelukkig nou nie meer sal kan besigheid doen nie, want op een of ander manier sien ons 'n draad wat die karakter van die persoon is. Maar daar is ander mense wat as gevolg van die omstandighede, so skoolgeld, mediese kostes, universiteitsgelde, collegegelde, jy weet, dit is baie keer moeilik vir 'n ouer om te kan sê nee, jy kan nie college toe gaan of universiteit toe gaan omdat jy die geld het nie, jy weet. Maar en dan sien jy die gewone normale druk van die lewenskostes, jy weet, die kos raak deur, die brandstof raak deur. As die motor se stel bande verander moet word, dis groot geld. Dis nie idees daarmee klein geld. Dit is net een band op die verkeerde tyd gaan. Dit is die aankom van 'n onverwagse baba byvoorbeeld. Jy weet, dis addisionele koste wat baie min mense weet wat die omvang daarvan is. lenings was maklik aangebied, krediet was maklik aangebied. In die opsig van jy kan enige dit gaan koop op 'n kaartjie van creditcard of voorsiening of 'n lening van 20 en 50.000. En dit is 'n baie maklike lokval om in te trap, nee. Gou om in te kom, Baie is om gou. uit te kom. As maklik om in te kom as swaar om uit te kom. As jy nie jou kop by hou nie, kan jy eers verlore raak. Toe op die ou end was hierdie huisgesin, se skuld was laterand 16 keer dit wat hulle maandeliks uitkry. Met ander van hulle netto beskikbare kontant was die skuldbedrag 16 keer daarvan, soveel gewees. En vir die Nicholson gesin het skuldkonsolidering 'n welkome uitkoms gebied. Groot breede. Groot. Ja, dis baie groot. As 'n verligting om te weet, jy het skuld maar nie skuld wat jy hoef slapelose nagte te hê. 'n Skuld wat môreoggend kan klaarkom. En voorheen kon as jy dan as die einde van die maand raak, dan raak ons paniekerig. Wat nou? Hy werkie, is net ek. Johnny moet betaal word en Sunny wag vir sy geld en daar is nie genoeg nie. My salaris is nie genoeg om alles te dek. Ons gaan met jou 'n program aan, dat jy dan by ons vir 'n periode van enigiets tussen 12 en 24 maande by ons op 'n program is, wat jy geen ander lenings maak nie. As jy geld soek, dan kom jy na ons toe, en in die tussentyd gaan jy en jou vrou deur 'n program waar binne julle gehelp word om julle eie somme te kan maak. Sodat as jou lap net so groot is, kan jy jou jas nie groter sny as daai lap se grootte nie. En dan werk ons 'n plan uit vir die mense om daar binne te kan bly. Dis 'n vorm van dissipline. Net hierna vind ek by my gaste uit hoekom dit vir Suid-Afrikaners so nodig en maklik is om skuld aan te gaan. Bly ingeskakel.
Welkom terug. 1,36 triljoen rand. Dit is die allemintige skuldlas van Suid-Afrikaners. Aldus die jongste kredietbureau monitor het die getal Suid-Afrikaners wat skuld aangaan in die afgelope 15 maande met 1 miljoen toegeneem. Suid-Afrikaners spandeer ook 'n groter porsie van hulle besteedbare inkomste op die delging van skuld. En steeds blyk dit redelik maklik te wees om geld te leen. Om oor die jongste skuldtendense te gesels, het ek by my in die ateljee professor Benedien de Klerk van die Bureau vir Marknavorsing by Unisa en Dr. Prega Ramsamy, hoofuitvoerende beampte van die Finmark Trust. Welkom aan u, baie dankie vir julle tyd. Benedien, hoe diep is hierdie skuldlas van Suid-Afrikaners? Die skuldlas is groot en ek dink mens moet net by daai syfers wat jy nou net aangehaal het ook sit wat die kredietregulator nie verklaar nie, is nog addisionele skuld wat by munisipaliteite en daai ander plekke ook is. So die skuldlas is nader aan 1,4 triljoen waarvan ons kyk. Ek dink ons kyk na huishoudelike skuldvlakke vanuit vir besteedbare inkomste van omtrent 76%, wat redelik hoog is, maar ek dink mens moet dit ook in konteks plaas. Ander lande in die wêreld is dit heelwat hoër. Maar daar is ook ouens in jou jonger groepe se skuldlaste is baie hoër. Hulle begin nou net, hulle koop 'n huis. So dis hoë vlakke, maar op jou ouer groepe behoort dit aansienlik weer laer te wees. Is it too easy, Dr. Ramsamy, to get into debt these days? I won't say it's easy, but I think the banks become more accessible to a certain level of population, strata of population that hitherto couldn't get access to the banks. But when we are talking of people getting access to finance, it's not only the banks. They get access to finance through different means. For example, recently we've seen an increase in borrowing from friends and relatives, and also from the informal non-banking sector. Whereas the banking sector has remained almost stable around, say, 25%, both formal and those which are not regulated in terms of financial services. But you can see the movement. And it is very interesting to note that most of the people, when they go into borrowing, they borrow for food, electricity, transport, and school fees. This leads me to understand that the consumption pattern of the people is very important, because they are using the borrowing for meeting essential needs. And we can see this rising as the standard of living, of people getting worse because of increases in fuel prices, in food, in transportation, coupled with unemployment. So you might... So in a sense, the fact that we've had these increases in fuel and in food prices and also strict FICA laws, these have in a sense made people desperate, and they have turned towards families to, in a sense, support them. Surely they turn to their friends, as I've said earlier, and families to support them, and we've seen this figure increasing. But in 2010, for instance, this went down because of the financial crisis. Everybody was affected, even the friends and relatives. But in 2011, it went up again. And my guess is that in 2012, we'll see an increasing portion of people using that channel to get funding. Has the fact that we've been going through a global recession have made people a little bit warier, and suddenly they become a little bit more confident and they feel, well, we're not in a crisis in South Africa, we can spend, we're actually contributing to economic growth? Is more the psychology of that have influenced people's spending patterns? I wouldn't say yes. I would say we've got to be very cautious in analyzing the expenditure pattern of people. Because if you go into consumption, it doesn't lead to economic development. You've got to go into investment. And we've seen over the years that the savings in South Africa has remained rather stable, around 16%. And this is below the average of SADC, which is 18%. And also if we compare, I don't want to compare South Africa with SADC, I want to compare South Africa with the BRICS, which is now a most important emerging block. If you look at the savings in those countries, is much, much higher than 25%. India is around 35%. China is about between 40 and 50%. And
The only country which is lower than 25% is Brazil. It's around 20%. But South Africa is around 16%. And we need at least a savings as a ratio to GDP of 25% to lead to that growth of 6 to 7%, which will create that 5 million employment creation. We are far away from that, but it is not impossible. Maar as mense byna 7% van hulle besteedbare inkomste aan skuld delg, waar kry hulle die geld om te spaar? Ek dink dit is ook belangrik, is amper 'n bose kringloop. Nee, ek dink die ouens het in die verlede dalk te hoog geleef, so dis waar dit hulle nou ernstig inhaal, want hulle het op daai stadium duur huise, duur karre gekoop en hulle kon dit bekostig, maar daar was nie 'n bietjie voorsieninge buffer gelos nie, wat hulle wel op daai stadium moes gespaar het. Nou daai gaping van spaar is opgeneem met al hierdie verhoging van die petrolprys en al daai goeders en nou raak dit vir die ouens 'n bose kringloop. Hulle inkomste groei nie, hulle het nie meer spaar nie, so hulle moet skuld aangaan om skuld te diens en dit raak net al hoe verder 'n krisis vir hulle. So ek dink die beginprobleem was die ouens se lewensstandaard kan hulle nie bekostig nie en dit is waar die krisis is. Maar al is dit die geval, is daar nog steeds mense wat glo, maar as ek net nog 'n bietjie geld kan leen, gaan ek eers vir Paul betaal, en steel nog 'n bietjie by Pieter, dan betaal ek weer vir Paul, dat daardie balans die hele tyd handhaaf moet word, maar hulle raak net al dieper in die skuld. Ja, ek dink is ook die gedrag van die huishoudings is baie, spaar is die laaste deel. As ek iets oor het, sal ek spaar. Teenoor as dit 'n gesindheid het van ek spaar eerste, dan het ek klaar minder geld om te spandeer, sou die spaar inkom. So dit gaan ook oor hoe belangrik dit regtig is. Al spaar jy net 'n paar rand in die begin van die maand, tel dit op met tyd, maar mense gebruik dit as 'n residue. As ek oor het, gaan ek spaar en dis die verkeerde gesindheid om te hê. Maar is daar ook nie verantwoordelikheid vanaf banke se kant om nie so maklik hierdie secured of gesecureerde lenings toe te staan nie? Is dit ook 'n deel van wat ons nou met die probleem sit nie? Ek dink daar skuld by beide kante. Ek dink die banke het op 'n stadium redelik aggressief marksegment gejaag, maar ek moet ook sê ek dink hulle het begin agterkom maar daar is goeie en slegte besigheid in hierdie genagte. Veral as mens die laaste maand of twee sien, kan jy sien meeste van die banke maak ernstige geleide, hulle gaan dit aansienlik terugkamp. Maar daar is ook baie van die verbruikers wat nie die waarheid gee nie, want onthou jy moet maar 'n aansoek op jou verslag doen van jou wat jy kan bekostig en die gebruiker is nie altyd so eerlik om sy volle uitgawes en dit te verklaar nie. So daardeur gee die banke dalk ook lenings wat hulle nie noodwendig moes gegee het nie. Maar is Fika nie dan juist daar om seker te maak die banke doen hulle navorsing en kyk of daardie verbruiker in staat is om hierdie lening terug te kan betaal nie? In praktyk is dit die droom waar ons almal is. Ek dink dit is regtig net, ek dink ons het al van daai aansoeke wat ons met die ouens mee gesels het, kan jy sien, dit lyk op papier so, maar die ou het dalk 'n tweede verband of hy skuld by die familiegeld wat hy nie op daai vorm gaan verklaar nie, want dit is nie 'n formele skuld wat gemonitor kan word nie, maar dis eintlik 'n groot bedrag. So dis daai tipe skuld wat nie alles by die banke weet nie en ek dink is ook baie van die goed gebeur in silo's, so die aansoek vir die motorfinansiering is nog nie noodwendig by die huislening uit nie of dis by verskillende banke want verbruikers is ook baie meer nie net by een bank nie. So die stelsels gesels nog nie lekker met mekaar nie. So that's why they can get away with these unsecured loans because nobody's really checking up on them and monitoring them. So how do we prevent that from happening? Do we need to tighten some of this regulation, Dr. Ramsamy? I think regulations are already tight. And if we look at what's happening globally in terms of Basel III, regulations will be tighter again. But if you look at the percentage of unsecured loans to the total amount of loans given, it's only 9%, which is manageable. And as I've said, those unsecured loans at times are being taken by people in a very responsible manner. For instance, when we've interviewed people and they've told us, look, I've got a mortgage, I've got a sum of money from the bank, but now I need to do the legal procedures. I don't have money. So I go and take another loan. This is the unsecured loan that will help towards consolidating the house mortgage. So they know that, they have got to service that loan. So I think that's why the bank is going into that unsecured market. But what's happening also? They are taking away a margin from the informal, unregulated sort of
financial sector. Yes. Those what we call the microfinance lenders. Yes. And as the bank get into that sector, these people find that the clientele is reduced. Why? And they are complaining now. They say the banks can get the money at a cheaper rate, and they get the money at a more expensive rate. Yes. So the bank can give more sort of institutional support. They can do a good marketing. They can do niche sort of marketing to get those people. Yeah. So it's taking away from those informal lenders and giving them to people. Well, we'll have to continue discussing that. Net hierna gesels ons oor maniere om uit hierdie skuldgreep te kom en dalk selfs te kan begin spaar. Bly ingeskakel. Welkom terug by Fokus. Ons praat vanaand oor die skuldlas van Suid-Afrikaners. As dit so maklik is vir verbruikers om skuld aan te gaan, wat kan hulle doen om daar uit te kom? En hoe en waar kan mense begin om te spaar? My gaste is professor Benedien de Klerk van Unisa en Dr. Prega Ramsemi van die Finmark Trust. Benedien, so is ons kundig genoeg om te weet hoe om te spaar, wat die voorwaardes is as jy lenings aangaan en hoe om jou skuld te delg? Nee, ons is nie. Ek dink ons het so 'n studie wat ons doen wat ons bietjie finansiële geletterdheid wou toets en baie van die gebruikers het gesukkel om net die gewone renteberekening somme te doen. So as dit omtrent die vertrekpunt is van enige lening, die persoon kon nie die som maak van as ek X bedrag leen vir 5 jaar, hoeveel dit gaan my kan kos nie. So daar's 'n ongelooflike behoefte vir finansiële opleiding, maar dit moet gefokusde opleiding wees en ook gekoördineerde opleiding. Ek dink daar gebeur baie in finansiële opleiding, maar daar is nie net noodwendig 'n sentrale tema en elke ou werk saam tot die sentrale tema nie. Ons moet regtig spandeer aan die finansiële opleiding, maar dit moet ek sê al gefokus wees. 'n Enkel ma se situasie is totaal en al anderste as 'n huishouding met 2 broodwinners. So daai tipe dinamika moet in ag geneem word met die finansiële opleiding. Maar kan die inkomste wat mense maandeliks verdien, kan dit werklik tred hou met al hierdie prysverhogings wat ons die laaste ruk in die afgelope jaar eintlik gesien het? Ja. Dit is problematies. Ek dink as mens kyk baie van ons bevolking, ons het omtrent 16 miljoen mense wat van sosiale toelaag afhanklik is en daai toelaagbedrag styg nie dieselfde as wat die kostes is nie en daai mense is afhanklik van, dis hulle enigste bron van inkomste en kosinflasie is baie hoër as wat die toelaaginflasie is. So daai lae inkomste groep verarm drasties. Die voordeel, as mens dit amper 'n voordeel maar kan noem, is hulle behoort bitter min skuld te hê, maar dit is baie van hulle wat dan na hierdie informele markte moet gaan vir skuld, vir oorlewing. So dit is baie problematies vir ons uit daai oogpunt uit. Ek dink die ander van die inkomste sien ons nou die vlakke is baie hoog van hierdie laaste jaar se inkomste toekennings, wat daarmee eintlik weer die ander kant van die muntstuk is, dit gaan werkloosheid veroorsaak, want daar's baie minder mense wat meer geld gaan verdien. En dan is dit persone wat tot op nou toe die skuld kan bekostig het, maar nou werkloos gaan word en dan nie meer inkomste gaan hê om daai skuld te kan diens nie. En daardie krisis is, ons het nie die verlede gespaar om 'n neseier te hê om te kan uithelp nie. Are there certain sectors that people are most likely to be more in debt? Yes, I think household expenditure. I mean, food, water, electricity, where they've got to pay the bills. So they there's take money- basic day-to-day basic survival. day-to-day survival. And this is an increasing trend. We've seen a decreasing trend, for example, in terms of clothing. People don't spend that much on clothing these days because of the pressure Yes. of priority expenses. And there's a good deal that the bank has done in terms of educating people also, so that when they take a loan, they are aware of their responsibilities. And we've done certain sort of analysis to find out whether it's true that people, when they take loans, they are very much aware of what the repayments would be. What happens if they don't repay back? What will be the consequences on their livelihood? And we found that to a certain extent, people are aware. But if they get into debt, it's because they can't do otherwise. Then where do you start? What is the first step as soon as your salary is deposited into your account? Well, people start paying the most important debt,
that if they don't have electricity, they won't be able to cook. If they don't pay school fees, for instance, they won't be able to get their children to school. And food is the most important thing. They've got to have food. And if they are renting, they've got to pay their rent. So they do pay those priority expenses before they go into other expenses. But very often, once they've paid all these things, there's very, very little left for themselves. Hoe bestuur jy dan so 'n begroting byvoorbeeld as jy nou daardie prioriteitsuitgawes nagegaan het? Ek dink ons moet mooi ook gaan kyk, ons maak die aanname dat dit die lae inkomste groep is wat die meeste probleme het. Die hoë inkomste groep kan amper meer skuld hê want hulle lewenswyse was te hoog. En ek dink daai groep moet baie nou begrotings gaan opstel, bitter min van hulle doen dit regtig en ook eerlik wees wat is noodsaaklik en wat is behoeftes. En daar is of leksehede en daar is baie van daai goederes wat as leksehede uitgestel kan word en dan die skuldvlakke diens en ekstra betaal en net bietjie voorkom met die diens met die skuldpaaiemente en dan vir 'n maand of 3 bietjie minder spandeer op leksheid en dan daai gaping gaan op die tyd dan net kleiner word dat die skuldvlakke kan hoër gaan. Ons het bietjie met mediators gepraat en hulle noem ook vir ons die groep wat hulle hanteer is die mense met 16,000 en plus inkomste groep. So dis nie die laer vlakke inkomste wat skuldberaders toe gaan nie. Dit is nee, so dit is vir daai hoë vlak ouens en daar verstaan mense sou verwag het, hulle die kennis, hulle die insig, hulle die geld, maar hulle die moeilikheid. Nou as jy dan nou daarna kyk, ek dink daar gaan vir stof tot nadenke vir baie mense wees. Ons moet ongelukkig vanaand daarby vol staan. Thank you so much for your time Dr. Nsemi. Baie dankie vir jou tyd vanaand hier op Fokus Benedien. Dat was dan vanaand se Fokus. Kykers se kommentaar en voorstel is altyd welkom. Skryf net die woord Fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. 'n SMS kos R2. En jy kan gerus ook 'n lid word van ons Fokus groep op Facebook. Vir my, Lenet Francis en die res van die Fokus span, asook ons gaste, totsiens tot volgende Sondag aand.